Vroeg op 'n sonnige dinsdagoggend het 'n paar buiteburger joernaliste hulself op 'n kaai in IJzerfontein se hawe bevind, gereed om aan boord te gaan. Hul bestemming? Dassen Eiland, 'n natuurreservaat en seevoëlparadys, 9 km van die vasteland in die koue Weskuswater. Die eiland ontvang bitter min besoekers per jaar, waarvan die groot meerderheid navorsers en wildbewaarders is. In veel groter getalle as die mense is die eiland se 34 voëlspesies. Hoewel swarttobies 'n bedreigde spesies is, is hulle relatief volop op Dassen. En besoekers moet lig loop om die gekamoufleerde eiers mis te trap. Op Dassen is die kans goed dat al twee hierdie eiers sal hatch. As 'n meeu nie een van hulle kry nie en al twee kuikens ook sal groot word as 'n meeu nie een van die kuikens kry nie. Die meeue is maar nou hulle van hulle die katte weg is hulle groot roofdiere. Die swartrugmeeuwe wat jag maak op die swarttobies is sekerlik die eiland se stapelvoël. En hulle nimmer eindige gekruis vorm Dassen se klankbaan. Vir hulle eiers en kuikens moet daar ook lig geloop word. Meestal omdat die ouer voëls nie skaam is om duikaanvalle uit te voer nie. Die eiland was vroeër jare die toneel van grootskaalse eierstropery, waarvan daar in die 1900s tot 600.000 pikkewyneiers per jaar geoes is. Danksy bewaringsveldtogte is hulle getalle tans aan die herstel. Dassen Eiland se groot indoenas is die pelikane. En hoewel hulle dalk elegant mag voorkom, is hulle heel bo aan die eiland se voedselketting. En so met rede. As dit in die pelikaan se reuse bek kan pas, dan is dit kos. Jy weet vis nie, jy weet kykens van omtrent al die ander voëls op die eiland. Die swartrug meeuwe word aktief gejag in die plante groei terwyl hulle die ander voëlkolonies soos die eiker spesies van digter kom. Wag hulle net tot daar genoeg kykens is en werkie kolonie deur van die een kant af sê na die kykens. Ek het al gesien waar ek die pelikaan afgejaag en toe het hy en al gas opgegooi wat hy geëet het en dit was daai groot kuikens wat nog wolletjies het, wat nog nie vere nie, maar dit is daai groot is, het hy geslap. Dit is juist wanneer mens van hierdie geveerde jagters se gulsige strooptogte hoor, dat mens besef hoe fyn gebalanseerd hierdie eiland ekologie eintlik is en hoe groot 'n uitdaging die bewaring daarvan kan wees.